Baie, baie welkom bij ons tweede brief van Thessalonicense wat ons vandaag gaan bespreek. Jy is baie welkom om samen met ons hierdie reis ook deur 2 Thessalonicense, een volgende besondere brief wat Paulus aan hierdie gemeente geskryf het. Geliefdes, julle sal onthou dat ons bij die eerste paar dele van Thessalonicense daarop gefokus het, dat hierdie brief geskryf is in een omgeving van Grieks-Romeinse leefwereld, waar daar verschillende goede en afgoede was, en dan natuurlijk ook die Romeinse cultus, en dan natuurlijk dan die keizer. Nou, in hierdie tweede brief is dit baie belangrijk om op die volgende te let. Die focus wat Paulus hier het, gaan hoofsakelijk oor die wederkomst, die terugkeer, die parousia, van Christus naar die aarde toe, sy verskyning, sy teenwoordigheid, wanneer hy aarde toe kom om te oordeel. En Paulus neem natuurlijk in 2 Thessalonicense een ander benadering als wat hij in 1 Thessalonicense geneem het. In 1 Thessalonicense neem hy die benadering van die oorredingsvermoe om die gemeente te herinneren aan dit wat hulle weet. Daarom het hy baie keer in 1 Thessalonicense geskryf, julle weet. Hier in 2 Thessalonicense volg Paulus een ander benadering. Hier het hy baie meer doelgerichte oorredingsmethode. En hierdie methode is natuurlijk om die mensen tot actie oor te krijgen, of om zeker te maken dat hulle reg is, die acties wat hulle nou het, reg is vir die toekomst, en dat hulle dan so leef volgens wat die Here wil. In die tweede brief in Thessalonicense is dit opvallend hoe belangrijk weer eens die plek is van God en dit wat Christus gedoen het. Paulus beklemtoon ook die werk van God, sy heerskappy, sy triomftocht, die terugkeer en dan natuurlijk die finale oordeel. Wat baie interessant is, wat ons moet onthou vir die achtergrond, is dat in daardie tyd, as ek reg onthou, is die persoon sy naam Octavius, was sy kop op een van die munte gesit en achter op die munt was die woord Theos geskryf, met ander woorde God. En dit het ons al bij 1 Thessalonicense ook gesê, dat mensen gedink het, die Romeinse leiers of die keizers is natuurlijk een god. Hulle het ook baie keer die spreekwoord gebruik, Caesar is die Kyrios, nee, die keizer is die Here. En daarom kom Paulus nou en hy leer hierdie nieuwe bekeerlinge, dat slechts God, die levende God, deur Christus, die Here is. En nou interessant, terug naar die gedeelte oor die of die sinnetjie wat ik genoem het oor die geldstuk, toe ons kinders was, het ons baie met die geldstukke gespeel en versamel. In ons tijd het geld vir ons baie beteken, want ons het met een half cent kon ons nog lekker goed koop, of met een 5 cent of een 10 cent. En dan natuurlijk weet ons ook die belangrike speelietjie wat baie mense speel met kop of stert van een geldstuk. En aan die voorkant is het natuurlijk nou die 5 cent of die 10 cent of die 1 rand se beskrywing, en in die achterkant is daar landswapen of iemand zijn kop op. So selfs in ons tijd is die symboliek van die geld voor ons baie belangrijk. Denk maar bijvoorbeeld aan die persoon wat op die geld teken, he, en wat het voor ons beteken. So nou in hierdie gemeente het Paulus 10-1 ook so geldstukkie in die handen gekry, en daarom wil hy ook nou vir hulle baie duidelijk vertel wie God is. Nou weer eens begin Paulus die brief, soos die vorige brief ook, en hy skryf dit aan die gemeente in Thessalonicense. Met ander woorde, een groep mense wat by mekaar gekom het, wat die Here Jesus nou weer aanbid, en hy wil vir hulle saam met Timotheus en Silvanus bemoedig. En dan begin hy, sommer dadelijk, met die oordeel en die wederkomst. Hy val sommer met dit in die deur, hy begin sommer dadelijk daarmee, om vir hulle te verduidelik, hoe gaan dit nou werk by die oordeel en die wederkomst. Nou daar in hoofstuk 1, is jy welkom om te gaan lees, maak Paulus een baie belangrike onderskeid tussen gelowiges en ongelowiges. En hy sê dan ook precies wat met die ongelowiges gaan gebeur, en hy sê ook wat met die gelowiges gaan gebeur. Hy sê vir hulle hier, hoe belangrijk hulle liefde vir mekaar is, en hoe goed hulle doen, en hoe trots hy op hulle is. En dan sê hy, hulle kry hierdie leiding en vervolging, hulle word vervolg, hulle kry swaar hierdie christene. Hy sê, maar hulle moet nie vergeet nie,
dat hierdie volharding natuurlijk van God te komen om hulle te helpen om deur hierdie vervolging en swaarkry te helpen. En dan skryf hy interessant oor die oordeel van God. Hy sê, dit is een bewys dat die oordeel van God, hy regverdig is. En in die Grieks lees ons hier van een teken. Daar is een teken wat God vir ons gee. Hierdie teken is ook dat hy julle geskik geacht vir die koninkryk, waarvoor julle natuurlijk ook nou lei. So hy bemoedig weer eens vir hulle oor hierdie swaarkry, en hy verduidelik vir hulle precies waaroor hierdie dinge sou gaan. En dan sê hy, wanneer Jezus verskyn, gaan hy einde kom maak aan hierdie leiding en swaar kry. Maar tot dan moet hulle hard werk, hulle moet nie lei raak nie. Nou geliefdes, daar is baie mense in daardie tyd wat lei geraak het. Hulle het gaan sit en wacht vir Jezus om terug te keer. Hulle het sommer opgehou werk en passief begin raak. Nou Paulus spreek die probleem aan, want jy kan nie gaan sit en niks doen nie. Jy moet produktief werk tot die Heer Jezus Christus natuurlijk weer terugkom. En daarom noem hy ook dat hierdie mense wat nie werk nie, moet sommer aangespreek word, want dit is nie hoe dit moet werk nie. Hy sê, wanneer God kom, gaan sy machtige engele daar wees, en Jezus gaan daar wees, en hy gaan met een vuurvlam verskyn. Met ander woorde, dis weer een Gods verskynsel wat hier beskryf word. So God kom in sy grootheid en in sy almag, en hy wil vir die gemeente verduidelik hoe belangrijk dit is, om dan voluit te leven tot en met daar die dag. En dan kom skryf hy oor die ongelowiges, wat gaan met hulle gebeur? Hy sê, die mense wat nie vir God wou aanvaar nie, sal gestraf word. En interessant, ons lees sommer dat hierdie straf vir ewig sal aanhou. Dis 'n ewige straf, dis 'n ewige verdoemenis, lees ons in vers 9, wat die ongelowiges gaan tref. En dan lees ons net hoe wonderbaarlik God se mag is, hoe groot hy is en hoe almagtig hy is. En dan doen Paulus weer wat hy in 1 Tessalonisense doen en in baie van sy ander briewe. En dit is om sy gebed vir die gemeente neer te skryf. Daarom bid ons ook dat julle mag ons God julle waardig maak vir die lewe waartoe hy julle geroep het en mag hy deur sy krag julle liefde vir die goeie en die werk van die geloof volkome kom maak in ooreenstemming met die genade van ons Here Jesus Christus. Nou lees ek, iemand skryf, dat het baie belangrik is dat jy jou gebede hardop vir ander mense moet bid of moet skryf. Hy meen dat wanneer ons dit doen, die gebed wat die persoon lees of wat die persoon hoor, ook die persoon sal beïnvloed. Die Christen neuroloos sê, dit is precies hoe ons gemaakt is, want dit wat ons hoor by ons oor, ons sintuie, affekteer ons brein en hoe ons dink. So wanneer ons vir mekaar bid, en dit is wat ons by Paulus leer, dan rig ons mekaar se lewe ook met hierdie gebede. So vriende, volgende keer gaan ons kyk na hoofstuk 2 en hoofstuk 3.